your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, waar begin ek? Die Here het 'n engel kom haal en sy naam is Pa Paul. Die verlang in hartseer is al reeds daar, maar ek weet verseker, Pa sonder pyn en lyding, en ek glo, Pa kyk af van na bo af. Sekere dinge sal altyd in my gedagtes vasgevang wees, en dis daardie aansteeklike glimlag, die grappies op sy tyd, 'n pa met 'n hart van goud, die omgee vir sy medemens as ook vir sy gesin, en laaste die liefde vir my ma. O ja, sal ek daai pak sla op sy tyd vergeet wanneer dit nodig was, maar daai het my net sterker gemaak in die lewe. Verseker, die mooiste herinneringe as kind wees wat altyd by my sal bly, is die wegbreek visvang naweke, net die manne, see vakansies in Maagheid en pa se groot passie vir rugby. En o ja, moenie sy gunsteling lemmetjie milkshake vergeet nie. Ek neem tydelik afskeid van 'n hero, as ook legende, wat altyd voetspore in my hart sal los. Ek salute 'n paar duisend, totdat ons weer ontmoet. Groete, Lenne. Hoe sê een seun vir sy pa totsiens? Eenvoudig mens kan nie, ek wil eerder sê dankie. Een van die grootste lesse wat pa vir my geleer het, was om te kan droom. Van kleins af onthou ek hoe pa die land per weekpad kloksgewys gekoop het en na die plaas advertensies gekyk het en het omkring het. Ek wens ek kon sien wat pa gedroom het. Ai, as pa daarom net kon groot wees met die perde, en later ook met die lotte. Altyd vir ons gesê vir miljoene pa vir ons sal gee as pa wen. Dankie ook dat pa vir my geleer het van liefde. Hoe pa ma as jou queen behandel het en vir ons als menslik moontlik gegee het ten koste van jouself en jou gesondheid. Dag en nag op die treine gewerk het. Ek salute you dad. Jou algemene kennis, jy was ons eie Google. Pa se pragtuine, pa se altyd sy blink, skoon karre. Pa het my geleer steak braai. Vir wie gaan ek nou lekker chop braai en biltong koop met 'n stukkie geel vet? Pa kon altyd 'n grap vertel en harder lag vir sy eie grappe. Ons maak uit vakansies by Max. Ek gaan pa mis by die see as ek die golwe hoor. Ons beloof ons sal na jou queen kyk, dad. Dankie ma. Dankie dat ma so mooi na pa gekyk het en vir hom so ongelooflik lief gehad het. Dankie aan my broers vir julle
selfsugtige liefde en alles wat julle vir hom gedoen het. Tot ons weer herenig sal Pa altyd in my gedagtes bly en in my hart bly. Ek sal nog gereeld gesels. Love you forever. My liefste Polly, baie dankie vir alles wat Pa vir my gedoen het. Dankie dat Pa my geleer het om te droom. Ons kon altyd so lekker vir uur op die stoep gesit het en droom oor vakansies, karre en net sommer oor die lewe. Dankie dat Pa die coolste Pa was. As ek in 'n paar pelle so agter die boom gestaan en rook het en eers gekom Pa met draai en gooi vir ons 'n pakkie sigaret, het almal gedink hoe cool my Pa is. Almal wou 'n cool Pa gehad het. Pa was 'n cool Pa gewees. Baie dankie dat Pa my toegelaat het om te eksperimenteer. Toe ek 'n paar pelle dronk geword het en Lawrence opgeëindig het by die dokter, het sy Pa gebel. Het Pa nie geraas nie, maar Pa het gesê, "Mooi my kind, geniet die lewe." Dankie dat Pa my toegelaat het om myself te vind. Toe ek en nig Johan die dag van my oorbel laat inskiet het, het ek gedink Pa gaan 10 teen die oorring by my oor laat uittrek, maar Pa het nie. Pa het gesê, "Mooi lyk ek." Baie dankie dat Pa ons gered het in die roof. Pa het my geleer, maak nie saak wat gebeur nie, bly kalm en fokus. Weet asseblief Pa sal altyd my Here bly. Dankie dat Pa die altyd ons die lekkerste kos laat eet het, net die grootste stuk steak. Was goed genoeg vir sy seuns gewees. Dankie dat ek en Pa kon lag oor ons groot pensies. Maar tot vandag toe dink ek nie ek en Pa het ooit herken dat ek Chili die dik stuk geel vet op die biltong. Dit was dalk net in daai skuld. Dankie dat Pa soveel opgeoffer het om vir ons te voorsien. Dit moes lekker vir Pa gewees het om dou voor dag op te staan. En dan by die huis toe kom as Pa se seuns reeds slaap nie. Pa het ons 'n moorse groot hulp soet en lewe gegee. Maar ook vir ons gewys dat die mooi ding in die lewe kom net met harde werk. Baie dankie vir great vakansies en die lekker kuiertjies op die stoep. En ons het altyd die mooiste uitsig gehad. En mens moes daarom die see kon hoor en ruik. Vakansies by Margaret, Hartenbos en ons laaste vakansie by Belita. Die see sal my altyd aan Paula dink en niemand kan dit ooit van my wegvat nie. Baie dankie vir al die lekker ou stories en die lekker lag en Pa se ou vel grappies. Ek sal Pa se ou stoute laggie nooit vergeet nie. Baie dankie dat Pa my gewys het om aan nog huil. Wat al so skelm traantjie gestort. As iets mooi gebeur met iemand. As iets hartseer is. Of as iets as Pa net happy is. Vandag gaan ek huil. Want ek gaan Pa so mis. Dankie dat Pa my geglo het. Maak nie saak wat ek aangepak het nie. Waar het my gesê gou voort. Dankie dat Pa my geleer het dat daar altyd hoop is. Toe hulle vir Pa in die teater instoot en die dokter gesê het Pa het 50-50 kans om te oorleef, het Pa vir my gefluister en gesê die dokter sê Pa het 50% kans. Ek vat dit. Sien jou later. Dankie dat Pa ons geleer het wat ware liefde is. En Pa se oë so straal wat Pa vir Rinaitjie gesien het. Pa het so goed vir haar voorsien. Baie dankie Pa, dat Pa vir my gewag het, dat hy vir Pa kon tot sien sê. Baie dankie dat Pa ook vir my oog geknip het, om te sê Pa hoor my. Dankie dat ek kon sê hoe onsaglik lief ek vir Pa is, en dat Pa my Here is. Love you lots, and see you soon. Hallo Polly, dankie vir alles wat Pa vir ons gedoen het. Ons kan nie vir 'n beter Pa gevra het nie. Geniet dit in die hemel. Speel lekker liggies met Martini en until we see each other again. Bye bye.
Liewe Polly, van my vroegste herinneringe saam met pa was grappies maak en baie lag. Ek moet erken, ek was skrikkerig om pa die eerste keer te ontmoet. Mens moet ook maar katvoet loop vir jou potensiële aanstaande skoonpa. Ek sal altyd ons geselsies oor vleispryse en wynpryse onthou. Pa het altyd seker gemaak my eie glasie is vol. Moenie dink ek het nie geweet van die skelmsweets, biltong en roomys wat pa vir die kinders gevoer het nie. Pa het daarom meeste van die tyd gevra. Ek sal altyd ons geselsies op die stoep onthou. Ek het geweet wanneer pa later geld gewen het, want daardie aand het ons beslis loonchops en steak geëet. Pa se woorde sou wees, vat my kaart en gaan koop. Ek onthou ek en pa altyd saam planne gemaak het om vir ma 'n verjaarsdaggeskenk te koop. Ek dink daarom nie, ons het 'n slegte job gedoen nie. Dankie dat pa vir my 'n wonderlike man help grootmaak het. Ek moet bieg. Julle is in soveel opsigte so dieselfde. Ek gaan pa baie mis, veral by ons familiekuiers. Pa was 'n wonderlike man, 'n pa, 'n skoonpa en oupa. Ons sal mooi na Marie nou kyk. Ek hoop dat pa vandag my eie pa in hemel gaan opsoek, sodat julle vir 'n slag goed kan kuier. Rustig, liewe pa. Al my liefde, altyd. Liewe oupa, ek gaan vir oupa so baie mis. Ek onthou daardie dag toe oupa vir my so baie R5 gegee het. Ek dink dit was soos R300 net in R5 stukke. Oupa was altyd die snaakste man in die huis. Jy het altyd alles net beter gemaak. Sal jy wag as ek jou roep? Sal jy terugdraai as ek vra? Sal jy jou arms oophou as ek vra dat jy my dra? Sal jy nog een keer omkyk as my hart en siel jou roep? Sal jy met liefde antwoord vir oudag sou onthou op die stoep? Sal jy jou hande uitsteek om te keer dat ek val? Sal jy luister na my woorde, al praat ek en 1000 maal? Gaan jy so baie mis, oupa, lief vir jou. Hi, liefde Zoe. Liewe oupa, van dat ek baie klein was, kan ek onthou hoe oupa altyd vir my quality sheet en stukkies biltong gegee het as my ma nie gekyk het nie. Ek is so bly dat oupa na my rugby wedstryde gekom kyk het. Ek sal altyd die dag onthou toe oupa na my en Zoe se swemkale kom kyk het. Ek beloof om mooi na ouma te kyk. Ek hoop oupa en Martini eet nou lekker baie biltong en sweeties in die hemel. Liefde Zander. Liefste oom Paul, dankie vir oom se wysheid en oom se kennis oor alles. Dankie vir oom se liefde en geduld met hierdie moeilike wessels. Dankie vir al die giggel, die lekker lag en al daai skelm grappies. Maar baie baie dankie vir oom se mooi seun. Dankie dat ek kom met oom mag deel. En ek beloof ek sal hom mooi oppas. Ons kan nie wag om ons manne weer te sien nie. Ons paas, ons alles. Liewe oom. Hallo julle. Ek wil net sê, ek en Paul loop al 'n paar jaar saam. Ons is saam groot geword in dieselfde huis en hy het al maar sy dingetjies gehad, as soos almal maar is. En hy het altyd 'n glimlagje gehad en vol stuitigheid. En 'n grapje vir almal tyd gehad op sy tyd. En ek onthou nog die tye toe ons nog saam rugby gespeel het. En so het ons maar ook ons dinge gedoen. Ek wil net sê, Paul, ons waardeer alles. Is dit vrede? En ons... Wat jy vir ons gedoen het, en wees een voorbeeld gewees vir almal en vir jou kinders. En jy moet goed gaan met jou. Ons sien jou nie aan die kant. As ek aan Paul dink ek aan iemand wat altyd geglimlag het en vriendelik was en 'n grappie gehad het.
en so lief was vir my kom feit. Vir wie sal ek nou kom feit kook? Rus in vrede, ons liefde broer. Broer Paul, tydens jou siekte het jy my weer eens geleer om te volhard tot die einde. Weer eens was jy 'n voorbeeld. Ek sal jou onthou met al daardie stoute duiweltjies in jou oë en die skelmbreë glimlag. Dan het ek geweet daar broei iets. As daardie glimlag verander na 'n lekker lag, dan moet jy weet, die poets is gebak. Ek was baie lief vir jou en baie dankie vir al jou liefde, drukkies en jou soentjies. Rus in vrede. Ja, Paul, ek onthou so baie dinge wat ons saam gedoen het. Vakansies by Simbabwe, operateurs by die inryteater, saam gestoop op die treine. Ja, ek kan sê, saam dors word en 'n fynetjie gevat. En as sterke by die ouer ons challenge van Robert tot Robert te hardloop. In 'n besige straat en almal in die gebou was die moedig. Ons was saam daar door die weestreep na jou lyding van 7 jaar met pyn. Kan ons sê, jy het hierdie wedloop gewen, Paul. Jy is voor my hemel. Dit was vir my 'n groot voorreg en baie vreugde om Paul se suster te wees vir 71 jaar. Ons het baie lekker groot word jare. Baie spesiaal en vol pret met baie liefde. Maar ons lot kon lekker stry ook nie. Ons was ook saam stout en het ons pak gevat. Boeta, ek was baie lief vir jou en sal altyd wees. Ek groet jou met baie hartseer en trane. Jy was altyd my held, maar los ons agter met die wonderlikste herinneringe. Rus en vrede, jy verdien dit, Maritjie. Liefste Ouboet, daar is so baie om te sê, maar die woorde is min. Dit was 'n voorreg om deel van jou lewe te wees. Dankie vir al die lekker stout geselsies. Die geselsies, stoute oë en glimlaggie. Het stil geword, maar sal vir altyd onthou word en getreasure word. Ons gun jou nou rus in vrede, mamma se mooiste kind. Love you forever. And now the end is near, and so I face
the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say. It was my